My naam is Tsando en my van is Sibanda. Ik is een gracisleerder in John Mission Primary School. Vandaag lees ik die Sikoi boek, geschreven door Maralati en Sonja Gous. Die naam van mijn story is Kan Sikoi spring? Ik kan springen. Hoekom kan je niet? Vra springen. Omdat mijn benen te kort is, sê Sikoi. Ik kan springen. Hoekom kan je niet? Vra springboek vir Sikoi. Omdat dit my moeg maak, sê Sikoi. Ik kan springen. Hoekom kan je niet? Vra leeuw. Omdat ik niet my kos hoef te vang nie, sê Sikoi. Ik kan springen. Hoekom kan je niet? Vra zebra. Omdat niemand mij rondjaagt nie, sê Sikoi. Ik kan springen. Hoekom kan je niet? Vra Bobajan. Omdat ik bang is vir hoogtes, sê Sikoi. Ik kan springen. Hoekom kan je niet? Vra Floy. Omdat ik te vet is, sê Sikoi. Ik kan springen. Hoekom kan je niet? Vra Pada. Omdat ik groot en vet en sterk is. Ik hoef niet te vangen. Ik hoef niet te springen, sê Sikoi. Pada sê, Floy kan springen. Padas kan springen. Dan kan je niet baie sterk wees nie. Net daar besluit Sikoi om te Pada wys dat een Sikoi kan springen als hij regtig wil. Jy oefen hier nagdeur. Hy maak een goed lawaai. Woep, kabam! Die volgende oggend is Sikoi reg voor Pada. Toe Sikoi, sê Pada, spring as hy kan. Sikoi maak hom reg. Hy spring al 4 voete in die lug. Kaplot! Hy is net so sterk soos Floy en Pada. Ek het gespring.